Welkom by Dr. Dale Helderberg. Ons glo dat 'n intieme verhouding met God jou lewe sal transformeer en die stad om jou. Mag die boodskap van vandag jou ryklik seën. Dan het ek die reg om te sê, jou sondes is jou vergewe. Nie omdat ek spesiaal is nie, bloot omdat God sê, ek gee jou die sleutels om die beginsels van die koninkryk toe te pas in ander mense se lewens. Dan kan ek sê, as jy vergewe, as jy vergifnis vra, as jy bid, dit wat die koninkryk se inhoud is, kan ek met vrymoedigheid vir mense sê, hier is die sleutels. Die sleutel is, vertrou God. Die sleutel is, kyk vorentoe. Sleutel is, moenie omkyk nie. Sleutel is, vergewe. Die sleutel is, vergewe jouself ook. Ek het jare terug, het ek 'n stuk koninkryk misverstaan en toe het ek al voltyds gaan swat. Ek wil nou pastoor word, want dit is net te wonderlik, die Here het geroep en dit is nou 'n lang storie. Maar in my finale jaar, sit ek met 'n ding wat in my hart pla, altyd nog, na my bekering. Ons was op 'n stadium grens toe, julle weet van die storie, ouens wat nou moet grens toe gaan. En daar het 'n paar goed gebeur, en ek het na my bekering vir Here gesê, Here, ek is regtig jammer. En die Here het vergewe, en ek is vry, maar die ding pla. En in 'n klas sit ons, en daar's 'n breek in een van my pelle, ek voel, ek moet net, iewers moet ek met iemand praat, want die goed pla. Ek glo die Here het vergewe, maar dit pla. En ek vertel hom gou die storie. Luister hy ernstig, hy sê, het die Here jou vergewe? Ek sê ja. Hy sê, is daar iets wat jy kan doen om die ding ongedaan te maak? Ek sê nee, is onmoontlik. En hy kyk my so, en hy het so 'n vingertjie. Dis amper soos my vrou se so. Hy sê nou, wie's jy om jouself nie te vergewe nie? En net daar besef ek, hy het die sleutels van die koninkryk gevat en vir my iets oopgesluit wat ek nie verstaan het nie. Ek is deur al die askiese Here en al die vergifnisgoeders en sleg gevoel oor 'n klomp goed, maar ek het nooit op 'n plek gekom na ek het toe al die Here hele ruk gedien, nooit besef ek moet myself ook vrymaak nie. So ek was besig om agtertoe te kyk. En as ek aangehou agtertoe kyk het, so ek skeef geploeg het vorentoe. En daardie ou tel die sleutels op en hy sê, hier is jou storie. Hou op om jouself te verwyd. Dis verby. Jesus het 'n voorbeeld oor die goed gemaak. Hy het 'n voorbeeld geleef. Hy maak ouens gesond. En op 'n stadium maak hy ou op die Sabbat gesond. Nou, Sabbat is 'n verskriklike beginsel as jy dit verkeerd verstaan. En nou is daar 'n klomp ouens, is amper soos Nehemia se vyande, Sanballat en Tobia en Gesem. Ouens wat na hom toe kom en sê, maar hoe kan jy dit doen? Dis mos nou heeltemal verkeerd. Dis op die Sabbat en alles. Jesus sê, ek doen niks uit myself nie. Ek doen net wat ek die Vader sien doen. En ek wonder of dit nie die koninkryksbeginsels ook uitspel vir ons nie. Dat niks wat ek uit myself uitdoen, regtig sin maak nie. Maar soos ek God se leiding volg, soos Jesus gesê het, ek doen niks uit myself nie, maar net wat ek die Vader sien doen, Johannes 5, dit doen ek. Is dit nie 'n manier om na die koninkryk te kyk en te besef, maar daar's nie meer vir my voorkeure en goedjies en storieetjies nie. It's all about the king of this kingdom. Jesus sê, daar's niks wat ek doen, wat ek sommer net doen, omdat ek dink ek kan of ek mag nie. Tot op die einde het hy gedoen wat hy die Vader sien doen. En as die Vader dit doen, as dit die wil van God is, as dit binne die raamwerk van die koninkryk is, dan het ek groot vrymoedigheid om te sê, ek neem hierdie sleutel op en I'll do it. En dan in Romeine 8, vers 15 tot 17. Oh man, die Amplified is 'n mooi vertaling. Verskoon die Engels, maar hier's my beste. Hy sê, for the spirit which you have now received is not a spirit of slavery to put you once more in bondage to fear. Ek wil nou vir jou vra, om na die koninkryk te kyk, die beginsels van die koninkryk, jouself daarin te sien, en vir jouself die vraag af te vra, het die Gees gekom om jou vry te maak, sodat jy die koninkryk kan sien kom, soos in die hemel, so ook op die aarde? Of is daar nog 'n mate van slawerny? Want slawerny maak dit ons vrees. Hy sê, once more in bondage to fear, but you have received the spirit of adoption,
Dis net 'n wonderlike beginsel. The Spirit producing sonship in the bliss of which we cry, Abba, Father, Father. Dis die Gees van God wat kom vrymaak. En in daai gees ervaring, in daai belewenis van Jesus Christus, word die koninkryk vir my baie duideliker. Dan is dit nie een of ander plekkie of 'n beweging of 'n instansie of 'n kerk nie, maar dit is die koninkryk van God wat kom hier op aarde. Matteus 6, laat die koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, soos hy daar lyk, dat hy hier ook so lyk. En dan het 'n paar beginsels. Koninkryk van God is dinamies en is uitdagend. 'n Comfort zone is 'n verskriklike ding. En baie keer leef ons in 'n comfort zone, maar die koninkryk van God is eintlik dinamies en uitdagend terselfdertyd. Dit bring ons op 'n plek van anders dink. Jesaja 9 vers 7, is 'n profetiese woord in die Ou Testament oor Jesus, gaan oor die vermeerdering van die heerskappy van God. En die koninkryk se heerskappy is besig om te vermeerder deur my en deur jou. En dis wat dit so interessant maak, want nou sê die Here, 'n seun is vir ons gebore, 'n kind het ons gegee, en dan praat hy van Jesus, en dan sê hy, sy heerskappy vermeerder. Dis tot vermeerdering van die heerskappy. En wanneer ek en jy die sleutels van die koninkryk vat, dan vermeerder ons sy heerskappy. As ons die parameters van die koninkryk verstaan, dan vermeerder sy heerskappy. As ek my wil kan neerlê en my geite en goeders kan neerlê en sê, Here, u wil geskied, dan vermeerder sy heerskappy. Romeine 12 vers 2, dis wat hierdie bandjie nou vir ons aan herinner. Romeine 12 vers 2, dis 'n nice skrifgie om op die yskas te hê en om die arm te dra, maar glo my, is nogal moeilik om dit te doen. Romeine 12 vers 2 sê, moenie gelykvormig word aan hierdie wêreld nie. Een van die Engelse vertalings praat van 'n mold, waarin iets vorm. Hy sê die wêreld het 'n mold, so moet jy dink, so moet jy leef. Hy sê, maar laat toe dat God jou denke vernuwe. Met ander woorde, daar's 'n vernuwende transformasie wat gebeur. En dis wat ons ook in hierdie reeks gaan aanspreek, waar ons anders dink, oor koninkryk anders, oor mense anders, oor onsself. Daar's iets wat gedurig gebeur, en dit is nie altyd lekker nie. Vir alles ou gloei is altyd reg. Nou praat ek nie met die manne, vroue weet ons is reg, maar daar's van ons manne wat baie keer dink ons is reg. As ek weet ek is reg, maar God kom en deur sy gees transformeer hy ook my ingesteldheid, my gedagtewêreld, dan wil ek sê, Here, dis die pad wat ek wil stap. En dan net, as ek nie daai Bybel kan kry, boekie. 'n Interessante skrif, 2 Korintiërs 3 vers 18. Ek wil vir jou lees uit die Nuwe Afrikaanse vertaling. So ek moet kan raak sien, gaan dit vir my verskriklik baie help. Daar is hy. Ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here. Moeilike begrip, omdat ons nie altyd so voel nie. Ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here, want die sluier is van ons gesig af weggeneem. Ons word al meer verander. Dis nou Romeine 12 vers 2 se beginsel. Ons word al meer verander om na die beeld van God gelyk te word. Dis 'n skerry gedagte, die beeld van God. Hy sê ons word verander om al hoe meer die beeld van God aan gestalte te gee. Die heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Gees is. Ek wil diep asemhaal en dink, Here, praat nie van my of 'n paar ander heilige siele. Hy sê, na mate ek die Here aanskou, na mate ek na hom kyk, na mate ek hierdie prototipe in die oë kyk, na mate ek verstaan wie Christus as die koning van die koninkryk is, word ek verander van een vlak van heerlikheid na 'n ander vlak van heerlikheid. En dan sê die woord, die sluier is weggeneem, nou kan ons dit verstaan. Hy sê die heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Gees is. Is dit nie absoluut 'n wonderlike voorreg om te weet, ek leef in 'n dinamiese, uitdagende koninkryk, waar ek gedurig verander word, om in te skakel met sy gedagtegang nie. Nog 'n skrifgedeelte, Matteus 11 vers 12.
Ek gaan vinnig probeer by hom verbygaan, want hy het inhoud op sy eie. Sedert die dae van Johannes die Doper, is nou wat Jesus sê, breek die koninkryk van die hemel vir homself 'n pad oop. En mense wat hulle kragtig inspann, kry dit in besit. Die ou Afrikaanse vertaling het dit so mooi gesê. Hy sê bestormers gryp dit met geweld. Nou, hoe werk dit nou? Ons het 'n woord wat ons preek, 'n genadewoord wat sê die Here het die werk afgehandel. Dis verby, dis volbring, dis gedoen. Jy moet net in daardie heerlike verlossing leef. Ek neem aan dit wat hy gedoen het. Ek neem hom as persoon aan. Nou sê die woord, die koninkryk moet met geweld in besit geneem word. Bestormers gryp dit met geweld. Die wat hulle kragtig inspann. Nou wat beteken dit? Is dit nou teenoor dit wat ons glo oor genade? Dis juis nie teenoorgesteld van die genadewoord nie. Dis juis dat ons moet inspann om die regte woord in ons gees te kry. Om te besef, God het gepraat. Hier is die koninkryksbeginsels. Om selfs die sleutels met geweld te neem, terwyl ek baie keer sal terugstaan en half nederig wees in die lig van hierdie goeters. Maar ek moet kragtig gryp daarna om te sê, Here, ek vat die sleutels met autoriteit. Ek sê sussie nie. Ek vat dit met autoriteit. Dis myne, want God het dit vir my gegee. Ek dink nie ons verstaan altyd mooi, hoe kan 'n ou sonder verdienste iets ontvang nie. En ek het nou al baie sulke goed beleef in my lewe. Maar daar's 'n stuk verdienste wat Christus namens my kom doen het, sodat ek hierdie bossleutels kan vat met vrymoedigheid en sê, ek kan brag daaroor en sê, ek het dit nie verdien, nie een van die sleutels wat ek verdien nie. Maar een ding weet ek, die koninkryk van God het dit aan my beloof. En Jesus kom bevestig hierdie waarheid. Elkeen van ons loop van tyd tot tyd met 'n bos sleutels rond. Ek wonder of daar iemand is wat 'n groot bos sleutels nou het, wat net gou optel, vir my wys. Wie het 'n groot bos sleutels? Weet, you travel light. Okay, dankie Leon, hy's redelik. Maar dit gaan my voorbeeld opsmash, man. Ek het net gewonder, want baie keer het 'n ou bossleutels, dan het hy altyd een sleutel, wie nie weet waar kom hy vandaan en waar gaan hy oopsluit. Klink dit bekend? Dis altyd so. Ek het nou myne minder gemaak, want ek besef ek raak dit mekaar. Hy raak al swaarder, en as al hoe meer dat ek weet wat dit doen nie. Maar 'n sleutel het 'n rede, en partykeer moet ek in daardie bossleutels gaan kyk en sê, maar hy's goed, ek nog nie gebruik dit nie. Hier's 'n sleutel wat iets gaan oopsluit, en die koninkryk beginsels gaan my help om te verstaan, dat ek ook geleentheid het, en 'n vrymoedigheid het, en 'n voorregheid om oop te sluit. Dalk gaan dit oor jou bediening, jou betrokkenheid. Dalk is daar 'n sleutel wat jy moet gaan soek in daai bos. En sê, Here, maar ek het nooit gedink, ek's goed genoeg om dit of dat te doen nie. Vat die sleutels, en gryp dit, hierdie geleentheid, met geweld. Ons is reeds burgers van hierdie koninkryk. Dis verseker. Ons soek nie daarna, ons streef nie daarna, ons hoop ons kom eendag daaruit nie. Die Here sê, dis klaar joune. Nou verstaan ons net nie altyd die voorregte en die verantwoordelikhede van hierdie koninkryk nie. Maar ons is klaar deel van hierdie koninkryk. Nou dit is so, en ek wil nou nie dit naalaat nie, ek moet dit sê, daar's nog steeds van ons wat oor sekere goed worry. Jy hoef nie nou te hard jou kop te knik nie, dan gaan jou buurman dink jy's unspiritual. Maar come on, kom ons wees eerlik. Ons worry. Verlede week het iemand in Langeberg kampus my vertel, toe ons daar was, hy sê sy pa, hulle het nou baie kinders, ek dink was 7 kinders, die pa elke week, ek dink is 'n maandagooggend, kry hulle by mekaar, ja, dit is die ontbyttafel, dan sê hy, goed, vir die volgende 4 minute, gaan ons almal worry. As ons nou klaar geworry het, dan gaan ons die week deur sonder worries, ons kan volgende maandag weer worry vir 4 minute. Maar partykeer worry ons nie omdat ons nie God glo nie. Partykeer worry ons omdat ons gewoond is, ons moet goed uitwerk. En net om dit prakties te maak, gelukkig my vrou se stem is weg, so sy kan nie hard nee sê nou nie, ek moet net 'n storie vertel. Ou kom op 'n sekere ouderdom waar jy sekere ingrypende finansiële besluite moet neem. Jy moet somme maak, jy moet gaan dink oor goed. En ek het my sommetjies gemaak, dan moet ek die regte oomblik kies, want my vrou kan partykeer professioneel worry.
Nou moet ek die ding mooi uitkyk. En ek is altyd elke dag 'n paar uur voor haar wakker, dat ek my goed uitgewerk en ek het al die detail wat ek moet hê. Maar dit is nou nie so eenvoudig om net daar in te stap en te sê nie, want ek moet 'n klomp goed doen en net kortliks, laat jy verstaan waaroor dit nou gaan. Ek moet die lig aansit, as dit nou nog donker is soos hierdie seisoen, dan moet ek haar help regop kom. Dan moet ek nog 'n kussing agter haar rug sit en nog 'n kussing dat sy semi-regop is. Want onthou, op hierdie stadium is dit nog heeltemal, dit is net so. Daar's nog niks. Maar ek het nou lysie, ek moet die lysie deurwerk. Ons moet besluite neem en ek wil haar ken en alles, want dis wat die Here vir ons sê, ons is nou saam, ons is een. Nou moet ek, sy slaap met oorpleisies. Nou moet ek partykeer nog uithaal op. Right. Nou as haar redelike bewuste is en is te koud, dan moet daar nou eers 'n ander kledingstuk nou boer gegooi word of 'n doekie, kombersie ding goed. Nou het ons deur hierdie goed, sy sê my regop. Dan kom die koffie. So, dan kom die beskuit. Maar dit alles gaan vanmôre weer vat sy daai beker heeltemal mis. Ek kan naderhand net so daar sê. Nou sê ek, right, nou as die eerste koffie so halfpad is, dan dink ek, okay, nou is dit tyd vir my lysie. Nou gooi ek die lysie. Nou besef ek, dit help nie om van worries ontslae te raak om nou hierdie lysie deur te werk. Dit maak die worry net groter, want sy hoor net hier en daar iets. En nou moet ek sê, in daardie situasie kom ons nou, en ons is eerlik voor julle en sê, daar's goed dat ons oor worry. Dis nie net dat sy laat wakker word nie, sy wil nie wakker word nie, want sy's bang sy hoor wat die lysie sê. So ons het ook issues. Dis nie asof ons net hier ronddwaal op 'n een of ander wolk en sê wel as jy 'n pastoor is, het jy mos nie moeilikheid op aarde nie. Alles is wonderlik. Ons kry magtige salaris, ons kry te veel verlof en die rede is jy kan nie min verlof kry en kan nie al die geld uitgee, jy het nie tyd daarvoor nie. So die goed werk saam. Baie verlof, baie geld, dan kan jy uiteindelik mooi saam gaan. So dis nie dat ons sê ons sal nooit oor iets worry nie, maar ek moet my keer. As ek aan die goed begin dink, as ek al lysies maak, moet ek myself keer om nie paniekerig te raak nie. Ek moet heeltyd herinner word aan wat die koninkryksbeginsels is. Hy sê die ongelowiges worry oor die goed. En dit maak nie dat ek onverantwoordelik hoef te werk te gaan nie, maar ek moet in my eie gemoed, of ons nou wakker is of half wakker is of slaap, moet ons sê, Here, alles behoort in elk geval aan U. Maar die koninkryksbeginsel is, soek eers die koninkryk van God. Die ou vertaling sê so mooi, soek allereers die koninkryk van God. En as jy dit gekry het, as jy die koninkryksbeginsels verstaan, as jy vrede met die koning van hierdie koninkryk gemaak het, as sy naam gemaklik op jou lippe is, as jy gemaklik gesprek met hom kan voer, en jy kyk hom in die oë soos 2 Korintiërs 3 vers 18 sê, en jy word verander van heerlikheid tot heerlikheid, en daai heerlikheid neem steeds toe, dan begin van hierdie bekommernisse vaag raak. Kan ek een amen by iemand kry? Na mate ek fokus op hom, word hierdie ander goed dowwer. En ek ontken dit nie, is nie asof ek sê, ons het nie issues in ons lewens nie, dis nie wat ek sê nie, al wat ek sê is, die koninkryks fokus, maak dit ander goed, baie uit fokus raak. En dis waar ek glo die Here wil ons hê. En ek wil 'n geleentheid gee, en môre julle kan kom met 'n song, The Beautiful Name, what a beautiful name, dis net fantasties. En ek wil jou vra vanmôre, as daar iets is wat jy voel, maar ek sal eerder die Here in fokus moet kry en die goed bietjie moet laat verdof. Om net in jou gemoed as ons nou staan en sing, net dit voor Here te lê en te sê, Here, maar ek het 'n issue, ek is eerlik, ek is God's warrior, nie noodwendig om te veg vir die koninkryk nie, maar God's worrying warrior, partykeer gebeur dit ook. Dat ons net eerlik voor die Here is en sê, hier's 'n paar goed wat ek voor U wil bring. Mag U koninkryk kom, mag U wil geskied, ook in hierdie situasie. Dalk is daar siekte, dalk is daar 'n massive finansiële uitdaging wat jy nou mee sit. Dit maak nie dat ons nie aan die koninkryk kan behoort nie. Dit maak dat ons nou weet wie ons bron is. En dalk, en dis iets wat ek regtig nie voorberei het nie, ek dink net daaraan. Kom net in my hart. Dalk moet jy vanmôre, as jy groot finansiële moeilikheid het, moet jy die Here vanmôre vertrou vir iemand vir wie jy nou gaan
iets gee. Vanmôre, nog voor ons uit hierdie gebou uitgaan. Ek voel regtig hard op my hart druk. Ek voel dis die waarheid. Jy moet dalk in jou finansiële verknorsing op die oomblik, moet jy kontant gaan uithaal. En jy moet vir iemand in die hand gaan gee, wat die Here jou op die hart lê. Ek wil vra dat jy saam met my staan, voor ons hierdie song gaan sing, kom ons bid. Staan saam met my en ons vertrou die Here vanmôre vir 'n koninkryksfokus. Ten spyte van waar jy nou is, ten spyte van 'n verlede, ten spyte van geskiedenis, ten spyte van 'n klomp ander goeters, om te sê, Here, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Vader, ons kom as 'n groep gelowige mense, ons kom as mense wat lief is vir die Here. Ons kom as mense wat die koninkryk eerste wil stel. Ons kom as eerlike mense om te sê, daar's ook goed wat pla. En ons kry nie altyd die goed reg gehoor nie, Here. Ons bid dat U vanmôre vir ons sal help, dat ons sal fokus op die koninkryk, sodat U dit wat ons nodig het sal byvoeg. Ek bid dat U vanmôre vir ons sal help om daardie sleutel te vat, en net vir ons 'n nuwe pad oop te sluit, 'n nuwe deur oop te sluit, omdat die Here so gesê het. En as ons môre sing, what a beautiful name, dat ons regtig uit ons harte uit bely, dat ons fokus lê by Jesus Christus, die koning van hierdie koninkryk. Dankie daarvoor, Vader, in die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. Mag God se heerskappy bevestig word reg oor die wêreld.